van Jesus. Dankie Hemelse Vader vir 'n vernuwing, 'n nuwe hoop, 'n hoopvolle toekoms wat ons het, Here, ons eer U in die naam van Jesus. Amen, amen, amen. Baie dankie. Dankie dat dit met julle kan deel. Ons gaan vanmôre praat oor intimiteit en as jy stilte tyd het, weet jy, sit jy, Here Jesus, wys my, wat is my situasie? Baie keer gebruik hulle Psalm 23, die Here is my herder, hy lei my na waters waar rus is. En dan begin jy te sien, en dan begin jy inbeweeg daar. En luister, hierdie is intimiteit. Ons is klaar, ek het volgende week, die Heilige Gees het my bevestig, ons is klaar met die tyd van, ek gee jou woord, ek gee jou woord, ek gee jou woord, jy stap hier uit, jy klim jou kar en jy sê, dit was 'n oulike preek, nee, dit was nie 'n oulike preek nie. Ons beweeg aan na, ek moet die ervaar, Here, ek soek die goddelike teenwoordigheid, ek wil sien, woorde het krag. Jesus het gesê, Johannes 6:63, die woorde wat ek spreek is gees en dit lewe. My hele bediening is daarop gefokus. Hoor mooi, woorde is nie dooie woorde nie. Wanneer die woord van God beweeg en die Heilige Gees beweeg saam, dan beweeg die woord en dit lewe. Jesus was saam met Vader in die begin gewees en Heilige Gees het gesweef oor die aarde en hy het gewag vir die instruksie. Sit hom eers af. Ek wil jou iets demonstreer. Ons staan hier by die prekenaar. Die drie eenheid, hoe opereer die drie eenheid? En ons gaan weer na Genesis toe. Vader staan. Michael, Vader praat met Seun. Michael gaan sit die ligte aan, skakel dit op. Vader het opdrag gegee, daar's die krag, Heilige Gees. Hoor jy? Verstaan jy? Hoe opereer drie eenheid? Vader gee opdrag vir woord begin beweeg. Heilige Gees is die krag en laat dit gebeur. Woord en Gees werk saam. Jy kan nooit Heilige Gees sonder Jesus Christus deelneem, wat ek het so stel. Jy kan ook nooit die Heilige Gees sonder Jesus Christus opereer. En daarom begin ek met Jakobus 4 vers 8 wat sê, nader tot God, dan sal hy tot jou nader. Jy tree die eerste tree. Ek het gesê, Michael sit aan die lig. Ek nader, dus daar 'n reaksie in die krag vind plaas. Verstaan jy? Baie mooi versie op 2 Korintiërs 13:13 wat sê, en Paulus spreek dit uit oor Korintiërs. Hy sê, en die genade van Jesus Christus, Jesus Christus het vir ons genade gebring, hy het vir ons gesterf aan die kruis. Dis hoekom ons het nog hoop. Dit maak nie saak in watse toestand jy is nie. Die genade van Jesus Christus. Wat mooi, en die liefde van God. Genade van Jesus, die liefde van ons hemelse Vader is 'n pa vir sy kind. As jy al ouma en oupa is, dan jy weet van die dieper liefde ook. Daai omgee. En dan kom die derde een. En die gemeenskap van die Heilige Gees sy met almal van julle. 2 Korintiërs 13:13. Ek kan hom weer gaan lees. Ons verstaan nie altyd as ons gebed is, met wie moet ek nou praat nie?
Jy kan met enige een praat, maar jy praat eers nou met Heilige Gees, want hy stuur die boodskap deur. Vader en Seun sit in die hemel. Heilige Gees is hier op aarde. Dit is hoekom Paulus sê, die gemeenskap van die Heilige Gees. Wanneer jy vanaand daar by jou bed sit en jy stilte tyd, dan sê Heilige Gees. Intimiteit. Ons dink altyd intimiteit, man en vrou, huwelik. Nee. Intimiteit is om 'n gesprek te voer. Met die diepte. 'n Oopmaak van wat gaan binne in my aan. Ons is besig, ons leef in 'n tyd waar mense besiger is as ooit. Jag na geld. Jag na die evangelie. Kerk na kerk na kerk, ons noem dit church hopping. Maar die binne is dit leeg. En dis wat ek wil hê, mens, jy wat hier sit, dit moet nie leeg wees nie, dit moet vol word van sy teenwoordigheid. Dit moet hier uitkom. Ek is lief vir die Here. Dankie Vader vir die liefde. Jakobus gee ons nie net 'n vermoede nie, maar hy nooi ons uit en hy sê, nader tot God. Ek en jy moet nader gaan. Jy kan in jou bed lê. Maar mooi. Maar moet dit nie doen as jy moeg is, want dan raak jy in die slaap. Maar jy kan in jou bed lê en dan jy sê, Here, help my. Ek het vandag gehaal. Ek het gesukkel. Ek het gevloel. Wees my begenade. Help my, ek het my meer verloor. Hoe moet ek hierdie situasie hanteer? Nader tot God. Here, ek maak oop. Ek nader. En dit help nie, jy gaan vir hom jok en die agterweg sê, hy weet wat gaan aan. Haal alles uit, pak uit op die tafel, deel met hom. Want sodra jy hom daarmee met in jou vertroue neem, nou begin ek wat maak met jou. Want hy gaan nie met jou oopmaak as jy weet, jy steek die goedjies hier weg, dan gaan dit nou nie met die Here bespreek. Nou ontdek hy, dit gaan my nie goed laat lyk nie. Nee. God verlang na gemeenskap met jou. Openbaring 3:20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Waar staan ek? Wat 'n deur? Dis my hart se deur. My hart. Waar is jou hart? Wat gaan in jou kop om? Wat gaan jy dink aan? Dis die dieptes daar binne. Jy weet wat gaan aan. Hy klop, hy wag. Hy gaan hom nooit afforceer op jou. Dit moet jy een ding baie mooi verstaan. Die Heilige Gees is 'n gentleman. Jy al gesien 'n duif, en ek is baie lief, baie lief vir die ringnek-duiwe, tortelduiwe. Ek staan en die ander duiwe kom en druk en staan hy terug. Na hulle staan hy en vlieg hy. Dis alle duiwe, kom en weer. Vrede, kom en vrede. Hy forceer hom nooit nie. Hy wil hom nie forceer. Dis Heilige Gees. Jy voel, jy dink baie keer, nee, ek het nou hierdie hele situasie gemis, en omdat ek terugstaan, nee. In die geestesrelm begin jy oplig, Heilige Gees, want jy vertrou hom, jy beweeg saam met hom. Baie keer kom jy in gesprekke met mense, en dan, dit gaan. Heilige Gees, help Heilige Gees, help. Baie keer dan kry jy dit ook, dan kry jy ou seer dalk in die gesprek. Gaan huis toe. Dink jy, Here, ons gemis. Sy nie bekommerd wees nie, dis die Here. Ek toets jou geestelike volwassenheid, hoe jy die situasie hanteer. Psalm 46 vers 11 wat sê,
bedaar en weet dat ek God is. Wees Christus. Beweeg onder die autoriteit van die lewende God. Moet nie meer kom in jou eie wil afforceer nie. Want dis hier, wanneer jy die intimiteitsposisie wat jy neem met Heilige Gees en jy deel met jou hart, dis hier waar hy jou vat, en hy werk in die ander persoon se hart, hy werk in sy kop. Ek weet nie wat gaan na die persoon se kop aan nie. Hy weet, maar ek moet net sensitief wees vir wat hy vir my sê. Hoe moet ek hierdie situasie hanteer? Een van ons grootste struikelblokke vir intimiteit is nie sonde nie, man. Dis 'n gejaagdheid. Ek moet dit, ek moet my werk doen, anders kry ek nie pyn nie. Hy is God. Hy voorsien in ons behoeftes. En baie keer as ons so gejaag is, mis ons daai sagte stem. Ons verhoor. En dan maak ons droog en ons sê ons, Here, waar is hy nou? Hoekom help hy nie? Sê maar, ek het met jou gepraat, jy het nie gehoor. Ons afspraak, ons intimiteitstyd, jy het gemis, en ek het met jou gepraat. Ek het jou nou genooi, kom ons raak stil, kom ons luister. En dit is so belangrik, wanneer jy stil raak, volgend ook weer, so raak jy so, my koffie gekry, al 5, die woord, daai begin, ja, is dit hoe die dag begin, om die sagte stemme sê, kan jy onthou, dit is in die Heer, nie bekommernis, dit is in die Heer. Ons is so geneig, ons wil altyd ons goed beplan, en ek weet ons moet beplan, ons kan beplan saam met Heilige Gees hoor. Maar ons wil altyd en wanneer jy begin luister na sy stem, intimiteit, dan vat hy jou, hy waarskuur my, toetje, hoor die soek, ok, kom ons voorbeeld, kom ons gaan 5 uur, kom ons gaan in daai rigting, ry in die rigting. Maar wat dan verder? Dood stilte. En die skielik sy kyk en staan naar 'n man en ek sit hier om sy tyd na te maak. Sy stop eers met die vrou, hoe gaan dit? Goeiemôre, hoe gaan dit? Dit gaan goed. Ons sê ons altyd, dit gaan goed. Maar die dominant Heilige Gees sê, vra weer 'n keer, hoe gaan dit? Maar hoe gaan dit, meneer? Die het het seer. Heilige Gees berei daai man se hart voor, en hy stuur vir jou en vir my, om te gaan deel. Maar hy sê dit nie vir jou hierso nou nie, nee, hy sê vir jou, wat jy kan nou gaan ry, laat ek jou guide, laat ek jou lei, en dit is so ontsettend belangrik. En ons moet begin sensitief raak vir sy stem. Ek praat dit aan mekaar, ek sal dit nooit ophou praat nie, want dan gaan 'n dag kom, dan staan elkeen van ons voor Jesus Christus, en dan gaan hy sê, wat het jy gedoen in jou vleeslike deel? Wat het jy gedoen in jou geestelike deel? Geestelike deel het ek dit en dit, geestelike deel kan ek lekker onthou nie. Maar nou moet ek jou beoordeel volgens dit wat jy hier gedoen het op aarde. Het jy my stem geken? Ja, maar ek het dan vir siektes gebid en dooies opgewek. Gaan weg, ek ken jou nie. Mens, dit is seker die mees vreeslikste sekondes in 'n mens se lewe as die Here vir jou sê, gaan weg, ek ken jou nie. Maak seker, ek smeek jou. Moenie toelaat dat die wêreld so goed jou identiteit in die wêreld, jou identiteit in die lewe bepaal dat jy mis nie.
God nooi jou hart uit om jou hart uit te stort voor hom. Praat jou hart. Psalm 62 vers 9. Stort julle hart uit voor sy aangesig. Hy soek die opregtheid van jou hart. Hy wil nie weet wat jy gedoen nie. Hy wil nie weet hoe oulik was jy nie. Hy wil nie weet wat jy vir die armes gedoen nie. Hy soek jou hart. Hy soek 'n verhouding. Dit help nie ons sit Sondag op Sondag in die kerk en ons mis uit op daai verhouding nie. En hoor mooi, dit wat ek deel, jy gaan nie alles kan onthou nie, maar daar is sekere woorde wat net joune is. Net joune. En vat dit. Bou dit. Psalm 119 vers 105 sê, en dis intimiteit wat gevoed word deur sy woord. Die woord is 'n lamp vir my voet, Here. Die woord. Lees jou. Lees jou. Lees jou. Dat jy iets leer daaruit. Dat jy 'n verhouding bou. Ek kan maklik vir jou vertel. Ja, kom ek gaan jou vertel nou van Koos, hy bly op daai plaas, hy doen dit en hy doen dat en hy doen dit. Jy hoor van hom, maar jy ken hom. Kan ek jou vat en aan Koos gaan voorstel? Kom ons ry uit, kom ek gaan wys jou. Dis 'n man wat tussen beeste loop, tussen skape en hoenders, 'n boer. Jy steek jou hand uit en jy sê, aangename kennis, Koos. En jy sê, hallo. Kom ons gaan sit en drink koffie, kom ons hê intimiteit, ons gesels met mekaar. Maar is nog nie die dieper intimiteit nie, né? Dieper intimiteit is, hoe meer jy in sy tyd, in sy teenwoordigheid inbring, hoe meer gaan jy hom ken, hoe meer gaan hy van hom aan jou begin openbaar. Dis 'n pad wat jy saam loop. 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê, bid sonder ophou. Geliefde, hoor mooi wat sê ek vir jou. Jy groei, en dit is wat die God van ons doen. Hy laat jou groei, daar vind 'n wedergeboorte plaas, as jy nog nie jou hart vir die Here gegee het nie, dat ons saam jou bid, dat jou hart gee. Nou vind jy 'n geboorte plaas, nou begin jy groei, maar jy kom tot op hierdie punt, dan wag hy, dan kan jy nie verder groei nie, want jy moet van jou kant af eers iets doen, sodat jy verder kan groei. Nou vat ek jou verder. Ons almal het al so gegroei, dat jy vassteek. En jy luister die een preek op die ander preek, en dan gebeur niks, en jy soek meer en meer en meer en meer. Dan kom 'n stadium in jou lewe, wat jy groei in die Here. Wat is jou bediening in die Here? Jy gaan nie verder groei, as jy nie jou bediening begin uitleef, binne in die kerk nie. Hoor mooi. En ek weet, party mense sukkel nog daarmee. Maar jy kan nie groei nie. Dit wat God binne in jou gedeponeer het, sodat jy 'n dieper intimiteit kan hê, moet jy kan ontdek binne in die kerk. Ek is 'n goeie teacher, of ek is een wat ondersteun, ek is 'n goeie voorsanger, ek is een wat berading kan doen, ek is 'n bidder, ek is 'n uitreiker. Luister, ek kan dit nie alles doen nie, want ek is nie gekoop daarmee nie. Maar die spesialiste sit hier, binne in die kerk. Jy is die spesialis. En jy gaan net kan groei as jy in jou spesialiteitsgebied inbeweeg, in groei. En dan gaan jy 'n dieper verhouding met die Heilige Gees hê. En weet jy wat? Wanneer jy jou bediening so ontdek het, en jy groei in hom, en jy daar intimiteit, jy is besig met dit, wat hy binne in jou gedeponeer het, dan is jy besig om 'n rus in te gaan. Nie die rus van ek slaap tussen 1 en 2 op my bed vanmiddag nie. Nou. Maar wanneer ek beweeg in my autoriteit, wat die lewende God vir my gegee het, dan beweeg ek in my goddelike rus in.
Want nou is dit nie meer I, me, myself nie. Dis hy wat my dra. Geliefde, afsluit. Intimiteit is 'n keuse. Dis jou keuse. Ons het nou daai liedjie gespeel. Jy kan hom onthou. Party mense kon hom ervaar. Party mense kon begin sien. Party mense het dit begin ervaar, die engele. Jy het dit ervaar in die gees, dis regtig. Want jy het gegroei in jou posisie in Christus, in jou intimiteitsverhouding met hom. Maar as jy dit nie gedoen het nie, gaan kyk weer in jou stilte tyd, Heilige Gees, wys vir my, waar het ek gestop? Want ek kan begin regmaak. Dit is so belangrik. Ek wil vir jou bid, ek gaan jou nie uitnooi nie, ek wil vir jou bid, en as jy wil hê, ek wil vir jou kom kuier, asseblief, bel my, ek gaan saam jou kom kuier, ek en Jackie gaan kom kuier, ons gaan saam jou bid oor die situasie. Maar ek wil hê, jy moet dit weer bedink. 2025 is verby, 2026 is hier, moet nie weer verloor 'n tyd nie. Jy het nog geleentheid. Kom ons sluit die oë. Here, U is so groot, U is so almagtig, U is so goed. Ek bid, Heilige Gees, dat elke persoon wat vanmôre hier sit, dat hy nie vrees sal hê. Ons bind daai gees van vreesagtigheid. Want U het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar 'n gees van krag, liefde, selfbeheersing. Heilige Gees, praat met elke individu wat hy op sy sit, deel met hom. Openbaar hy net meer en meer aan elke persoon wat hy sit. Wys vir hom en haar, waar het die blokkade dalk gekom? Wat het gebeur? Ons bid vir genesing, Here. Ons bid vir nuwe lewe. Ek vra, Koning Jesus, genade. Kan U nog meer genade uitstort? U het al deur soveel vir ons gegaan aan die kruis. En dankie, Here, vir U genade. Bid so, Here, wees ons nog vir genade. Openbaar net meer en meer in elke individu soos wat hy op sy sit. U ken elke persoon se behoefte, Here, U ken sy seer. Vader, U liefde, rig die mense op wat U liefde kan uitstort, wat U liefde kan demonstreer in hierdie gemeente. Is die bonatuurlike liefde. Ek vra dit in die naam van Jesus. Dankie, ons Here, U is 'n wonderlike God. In Jesus se naam. Amen.